Donderdagoggend die 9de Oktober en dit bly steeds die lekkerste voorreg om mekaar te mag groet in die mooi naam van ons Here Jesus Christus. Geliefdes, ons is steeds besig met innerlike genesing en watter rol jou selfbeeld en 'n swak selfbeeld ook speel, nê, in innerlike genesing. Ons lees steeds uit Galasiërs 6 vers 4 en dat dit wonderlik is om te lees dat die Here wil hê dat ons ook mag trots wees op dit wat ons deur hom bereik. Ons het gister vir mekaar gesê die enigste pad van genesing vir 'n swak selfbeeld, vir selfveragting, vir gevoelens van verwerping is deur te verstaan dat God jou liefhet en na waarde skat. Is om na mense toe te gaan wat jy voel jou te nagekom het en jou selfbeeld gebreek het en afgekraak het en dit met hulle te gaan bespreek en toe te laat dat die Heilige Gees jou die moed van oortuiging gee om dit te doen en dat die Here die gesprek sal lei, want 10-1 gaan jy verbaas staan en hoor dat hulle dit nie regtig bedoel het nie en dat hulle jou op 'n manier dan op 'n plek sal bring waar jy sal ervaar dat God jou liefhet, jou naaste het jou lief. So fokus ook op jou vriende en op hulle wat na jou kyk met oë vol sagtheid, vol deernis en vol liefde. Mense wat jou na waarde skat. So liefde van God, liefde van vriende en van familie en van gesinslede speel 'n belangrike rol om jou selfbeeld te genees. Maar dan moet jy ook leer om jouself lief te hê, want selfhaat en selfveragting slaan weer nuwe wonde. Die Here wil hê dat ons onsself moet lief hê. Die wet sê immers, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Juis omdat die Here ons liefhet, moet ons hom ook toelaat om deur sy Gees in ons te werk, sodat ons, wanneer ons in die spieël kyk, onsself sien deur sy oë. Ek sal dus 'n besluit moet neem om baie meer liefdevol en vriendelik na myself te kyk, om met baie meer liefde en vriendelikheid met myself te praat, myself te respekteer en my te behandel as iemand wat waarde het. Terselfdertyd moet ek dit, 'n saak van gebed maak. Daarom vanoggend bid ons ook. God Heilige Gees, laat die liefde, die ware liefde, die goddelike liefde in my groei. Die liefde vir U, vir my medemens en vir myself. Here, en help my dan ook om in geloof na hierdie genesing te bly gryp en daaraan vas te hou. Dankie Here dat ons dit mag bid vir mekaar. Amen.